Goeiemôre asema familie, ek hoop en vertrou dat julle elkeen saam met ons 'n heerlike Paasfees gehad het en dat julle elkeen so lekker saam met ons geleer het en die Here aanbid het en dit was so lekker besonders geweest om na Leon Joubert, Andries Joubert en Andre Donaldson se boodskappe te luister. En dit het vir my so mooi uitgekom die naweek net om te besef dat daar een kern woord of thema is amper wat ons kan gebruik om te sê, God sal jou nooit alleen laat nie. En dit was vir my so mooi en kostbaar. Ek hoop jy het dit net so saam met ons geniet. Vanoggend wil ek met jou gesels oor die liefde van die Here. Maar voordat ons daarna gaan kyk, kom ons bid net gou saam. Here, baie dankie vir die liefde, dankie vir die genade, dankie dat ons vanoggend hier kan kom stil word en die woord ook kan deel met elkeen. Ons vra dat u ook ons sal krag gee en ons sal versterk vir hierdie dag in Jesus naam. Amen. Nou, baie interessant, gister het ek juist gaan beginne dink oor liefde en ek het beginne dink van ons moet omgee vir mekaar en toe kry ek 'n baie interessante boodskap. Een van ons gemeentelede se kinders of kleinkinders stuur 'n boodskap of sê vir ouma, arme oom Daniel is alleen by die kerk, daar is niemand nie, daar kom ook die mense nie, so hy dalk nie eers brood of niks nie, ouma moet vir hom brood gaan koop en vir hom gaan gee. En ek moes toe vir haar boodskap stuur om net te sê, oom Daniel is ok, jy hoef nie te worry nie, oom Daniel het brood, het kos, het alles die Here voorsien, sy hoef regtig nie bekommerd te wees nie, maar net die mooi gesindheid van omgee vir ander een, om liefde te toon vir ander een. Ons dink baie keer, ons staan alleen en ons draai al hierdie laste en goed op ons eie en ons besef nie altyd die impak of die waarde wat jy maak in 'n ander een se lewe nie. En dit was my so kosbaar gewees in die tyd wat ek nou hier is en verhouding gebou het met mense, dat die ou eintlik al 'n band gebou het met klein kindertjies en dat klein kindertjies waarde heg aan 'n persoon en liefde kom gee. En dit het weer vir my net baie laat terugdink aan Matteus 22 vers 37. En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. So my groot vraag aan jou vandag is, het jy God lief? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Kan jy sê, jou hele hart het God lief, jou hele verstand, jou hele hart, alles, jou denke, elke ding wat jy doen, het God lief en straal sy liefde uit, dat die liefde wat God in jou het en jy vir God het, uit jou uit deel na die wêreld toe, dat jy kan sê, ek het my naaste lief, soos myself. Kyk, elkeen van ons is baie lief vir onsself. Elkeen van ons, as ons vir onsself kan kyk in die spieël of ons kan tyd spandeer en goed, dan sê ons, ja, ek like myself kwaai. Maar het jy daai selfde liefde vir jou naaste? Het jy daai kinderlike liefde, soos wat hier dogtertjie gisteraand gehad het, om vir ouma te sê, ouma moet vir dominee Daniel of oom Daniel brood koop? Het jy daai liefde om na jou medemens te kyk en te weet, hier is iemand wat swaar kry, hier is iemand wat deur moeilike omstandighede gaan, en ek moet vir daai ene liefde gee. Ek moet vir hom help. Ek moet vir hom op die hande dra. Ek dink een van die grootste seer en die tyd is juist die feit dat mense alleen staan en dink daar's niemand wat hulle lief het nie. Maar God het jou lief. Hy sal jou nie alleen laat nie. Hy sal jou nie weggooi nie. En hy sal mense gebruik om sy liefde vir jou te bevestig. God is lief vir jou. Mag die Heer jou seën. Here, baie dankie vir vandag. Dankie dat ons net kan kom stil word voor u en kan besef u het ons lief. Al word hierdie lockdown geëxtend, al gaan ons nog 2 weke langer by die huis sit. Here, gaan ons dit gebruik om met u 'n verhouding te bou en te verdiep in elke opsig van ons lewe. Ek kom bid en vra dat u elkeen sal seën en sal toedek onder die kosbare bloed en dat u ons net krag sal gee om deur te druk en deur te gaan. En Here, help dat ons nie gaan onnodige konflik en kopstampe by die huise maak nie, maar dat ons mekaar sal lief hê met agape liefde, goddelike liefde. En dat ons daai liefde van u na ons medemens en ons naaste toe sal laat uitvloei. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.